Vir 'n oomblik kon ek my hart buite my oorklop. Vir 'n oomblik was my hart op 'n plek waar net 'n kindsin kan wees. Vir 'n oomblik het hy buite sy mure rondgedwaal en vir 'n oomblik het 'n vreemdeling bekend gevoel. Vir 'n tydstip het jou asem dieselfde vraag geroep en net betyds kon ek nie antwoord nie. Ek het deur jou oë gegil tot daai klank myne tref. Bitter bekend, vreemd ervaar, my hart moet net bedaar, ek probeer redeneer, maar hoe kan ek jou siel donder soos 'n bliksemstraal? Perfek op myne neer. Nou weet ek die oomblik is gestrengel in my kop, voor vrae en rigting en wat ook al. My reis se toevlug word.